Anyway, kom ons sluit die woord. Here, dankie dat ons sommer net vrymoedigheid kan weer en kan weer. Here, die Gees is hier so, ons het vrymoedigheid, gemaklikheid ook tussen mekaar. Ek bid, Here, dat U ook kom en U woord sal seën, dat U woord vir ons sal opbreek. Dit gaan daaroor dat elkeen van ons kan U stem hoor. Here, U praat met al van ons. U is op hierdie stadium, op hierdie oomblik besig om ons te praat. Die natuur roep naam van die Here. As ons wakker word in die gedagte van nog een dag, die feit dat ons leef, getuig van die goed, die guns van die Here. Daar is soveel maniere om die stem te hoor. Jy, die vraag is, is ons ingestel op die stem? Is ons besig om attent te wees op die stem? Ek vraag jy dat jy volgende ook op ons sal praat. Op die ene die in Jesus naam. Ek wil een verhaal deel met die skrif en ek wil vraag, braai saam met my as jou Bybel hier het na 1 Samuel hoofstuk 3. 1 Samuel hoofstuk 3. Jy kan maar jou selfoon uithaal vir die oefening as jy jou Bybel op jou selfoon het. Dit is ook ouer. 1 Samuel hoofstuk 3. En ek wil bietjie praat oor nou in die week het, dit is actually Lizet wat hierdie skrif onder my aandag gebring het. So Lizet, baie dankie. Sy het vir my in die week ons nou voorberei en ons het die thema en ons weet wat die Here oor wil praat. Toe sê sy maar hier is 'n skrif. En toe ek stil raak toe besef ek maar dit is presies wat die Here vir ons eintlik wil sê. Uit Samuel wat die stem van die Here vir die eerste keer moes hoor. Ek wil sommer net hierso, ek gaan sommer die eerste 10 verse net lees en dit is sommer ook die storie en dan gaan ek so bietjie daarvan aan of uitbrei en die Here vertrou dat hy ook met ons op hierdie manier sal praat. Die seun Samuel het die Here gedien onder toesig van Eli. En onthou dat Samuel was 'n antwoord op gebed van sy ma wat gebid het en nie kon swanger raak en gesê het: "Here, as U vir my hierdie kind gee, dan sal ek hom toewy aan U." En daarom het Samuel groot geword in die tempel onder toesig van Eli die priester. So hierdie jong seentjie het kom dien in die tempel. Nou ek kan myself nog ons imagine as ek nou my laaitie moet gee om deur die priester groot gemaak te word in die tempel, hoe dit nou my aanlaat, wat dit aan my hartsnare sal doen as ek dit moet doen. Maar hier het dit gebeur, hierdie vrou het net in soveel dankbaarheid vir die Here wat van hierdie pragtige kind gegee het, hom aan die Here se diens toegewy. Nou staan daar so die woord van die Here is in daardie tyd min gehoor. Daar was nie dikwels openbarings nie. Toe ek dit lees toe voel ek net onmiddellik, maar is dit nie ook maar die tyd waarin ons leef? Is dit nie soms moeilik om die stem van die Here te hoor nie? Amen. Is daar nie soveel invloede, soveel negativiteit in die wêreld om ons dat dit soms vir ons regtig moeilik is om God se stem te onderskei? Daar's soveel dinge aan die gang. Die ekonomiese situasie in die land en soveel ouens wat negatief praat om die braaivleisvuure. Hoor ons regtig nog God se stem? Kan ons God se stem? Is ons nie in 'n tyd ook waar ons baie keer voel maar daar's nie baie openbaringskennis van die Here nie? Iemand sê nou vir my, tannie Alta sê vir my haar kinders is op pad Nieu-Seeland toe en in Nieu-Seeland is daar nie regtig Christen nie, sê haar kinders. Daar's nie 'n godsbewustheid nie. Europa, as jy in Europa gaan kyk, iemand is huidig oor see en praat met ons ouer en broer, het ons met hulle praat. Dis 'n klomp museums. En daar gebeur idol worship in die kerk. Hulle aanbid op beelde. Dis wat gebeur. Die stem van die Here word nie gehoor nie. Maar Jesus hierdie seun dien in die tempel in 'n tyd wat God se stem nie gehoor word nie. In 'n tyd wat daar nie openbaringskennis van die Here is nie. Eli se oë het al swak begin word. Hy kon nie meer goed sien nie. Dit is interessant, jy weet, is my fisies ja, Eli se oë wat swak was, maar ek dink in die gees kon Eli ook nie meer mooi sien. In die gees kon Eli ook nie meer mooi God se stem onderskei nie, want daar was 'n diversiteit waar min mense God se stem gehoor het. Ek weet net dat al is jy die enigste ou in jou kantoorblok
wat een begeerte het om die Here te dien, dat jij God zijn stem kan hoor. Dat God nog steeds met jou praat. Niet omdat die wereld om jou in duisternis is, betekent niet jij het niet die licht van Christus in jou. Amen. Verzeker. En vroeg een morgen het Eli nog op zijn slaapplek gelee, en die lamp van God het nog helder gebrand. Samuel het ook nog gelee in die tempel van die Here, waar die ark van God was. En toen roep die Here naar Samuel. Man, die Here roep op, Samuel, Samuel. En Samuel het geantwoord, ek kom. Maar hy het nie gedink is die Here nie. Hy het naar Eli toe gehardloop en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Eli is deur die slaap en wat op aarde maak hierdie laat hier so vroeg in die ochtend hier by my. En hy sê, maar Eli sê, ek het jou nie geroep nie, gaan lê maar nog weer. Wie van julle het of julle kinders as hulle wakker word en is nog pikdonker en is 'n Saterdagoggend en hulle kom uitgestorm in die kamer en jy is op die slaap, sê van hulle, weet jy wat, is nog donker, gaan terug slaap nog. Doen julle dit ook? Dit is net ek. Jy weet, nie, ons probeer dit doen, dan hoop en bid jy, as jy so skiet gebed op, Here, laat jy die kind toch net nog slaap, asseblief. Ok, Samuel het geantwoord, ek kom. Hy het na Eli toe gehardloop en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Skus, dit was uit die staan. Maar Eli sê, ek het nie geroep nie, gaan slaap weer. En Samuel het gaan lê. Vers 6, die Here het weer na Samuel geroep, Samuel, Samuel. En hy het opgestaan en Eli toe gegaan en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Toe sê Eli, my seun, ek het nie geroep, gaan lê, maar weer. Maar Samuel het nog nie die Here geken, want die woord van die Here was nog nie voorheen aan hom geopenbaar nie. Wow! Samuel het nog nie die Here geken nie. Hy het sy stem gehoor, maar hy het nie God geken nie. Want die woord van die Here, sy oor het nog nie oopgegaan nie. En Eli, wat veronderstel was om te erken dat het die Here is wat met Samuel praat, het ook nie Godse stem erken nie. Want oor Eli was al oud, kon nie mooi sien nie, en is in een tyd waar daar nie baie openbaringskennis was in die land van die Here onder Godse mense nie. En selfs Eli, wat veronderstel was om die Here se stem te hoor, het ook nie kon onderskei dat het Godse stem is nie. Die Here het Samuel toe een derde keer geroep, en hy het opgestaan en Eli toe gehardloop en gesê, hier is ek, want u het my geroep. Toe eers besef Eli, dat het die Here is wat die seun geroep het, en Eli sê vir Samuel, gaan lê, en as iemand jou weer roep, dan sê jy, praat Here, u dienaar, luister. Samuel het toe gegaan en op sy slaapplek gaan lê, die Here het gekom, en gaan staan, en soos die vorige keer geroep, Samuel, Samuel, en Samuel vers 10, het gesê, praat Here, u dienaar, luister. En dit was die eerste keer wat die Here, wat Samuel die Here sy stem kon onderskei. En hierdie man het opgegroei, een van die grootste profete van sy tyd te hoor, die God sy stem duidelijk kon hoor. Ek wonder hoeveel bevat ons hier, die Here nie almal ons probeer doen. En ons het nie gehoor nie. Want ons is dalk vasgevang in godsdienst. Want Samuel het in die tempel gedien. Hy het in die tempel gedien, hulle. In die tempel is dit nie een plek wat jy juist onderstel is om God se stem eers te leer. Maar toch was hy in die tempel en selfs Eli was vastgevang in die godsdienstigheid en die klomp wette en reëls en regulasies, boetes en boeties. En gewonde die volk het verval in die tyd waar nog geen openbaringskennis was. Waar God nie gehoor is nie. As jy dan iemand het wat vir jou in die tempel kom werk, is die eerste wat jou leer om God te leer ken, is dit nie? Jy leer nie om eers aan die kers aan die brand te skeep en alle rituele te doen en alle ander goed te doen nie. Plaas keer die begin het om die kerk na lewe te doen. Plaas dit die eerste ding was wat Eli besamel geleer het om God te ken.
maar God sluimer en slaap nie, en die Here roep vir Samuel, soos wat hy vir jou vanoggend roep, en hy sê, ek roep jou by jou naam, sal jy reageer op my stem? Ek roep jou. En weet wat die Here is nie eksklusief nie. Die Here roep nie net my nie, hy roep elkeen van julle. Hy roep vir Paul, hy roep vir Jan Louis, hy roep vir Magnus, hy roep vir Pieter, hy roep vir Janice, hy roep vir Peert. Hy is besig om hulle oor ons te praat. Maar die vraag is, is ons ingestel op sy stem? Om sy stem te kan doen. Inteendeel, ek wil sê, ons hoor dit, maar ons erken dit nie. Ons hoor sy stem, maar ons erken nie, dat het hy is wat met ons praat nie. So Samuel hom gehoor het, en gedink het, is iemand anders wat met hom praat. Dis Eli. Ons hoor allemaal sy stem. Die Heer is reg om met jou te praat, hy is reg om vir jou die antwoord te gee op die uitdagings wat jy het, hy is reg om in jou gees in te spreek, maar die vraag is of jy reg is om na hom te luister, of jy sy stem in jou leven erken. Ja, is my een groot ding. Samuel het die Heere gedien, maar hy het nog nie die Heere geken nie. Want die woord van die Heere was nog nie aan hom geopenbaar nie. En my gebed is, dat die woord van God, dat jou geestesoog sal opgaan, dat jy die woord van God kan sien vir wat het is, en dat die woord nie die klop letters en logos is nie, maar dat die woord rema, lewendig word in jou gees. Dat wanneer jy die woord opmaak, kan die Heere met jou en die woord sal praat. En dat jy Godse stem sal erken. Jy sien wat aan die een kant praat ons van godsdiens, reels en regulaties, rituele, moets en moenies. Ken nie Godse stem nie. Kan nie Godse stem onderskei nie. Want dis wat godsdiens aan jou doen. En hoeveel van ons het nie groot geword in godsdiens nie. Dalk sit jy hier vandag en kerk is vir jou net. Ok, ek was nou in die kerk. Maar ek gaan nie oor verhouding nie. Die Heere roep ons tot verhouding, tot kindskap in Christus Jesus. Johannes 10 vers 27. Johannes 10 vers 27 sê die volgende: my skape luister na my stem, sê Jesus. Ek ken hulle en hulle volg my. My skape luister na my stem. Ek ken hulle. En net voor en toe, in Johannes 10 sê hy, en hulle ken my. En hulle volg my. En tien om, hy sê voor in Johannes 10, die herder loop vooruit, en die skape kom achter hom aan. Hy jaag nie die skape aan, nie. Verdryf nie die skape in die rigting. Forceer om te gaan neer. Die skape erken die herderse stem hoekom, want die skape die tyd in die herderse woorde spandeer. Hulle kan die herderse stem uit die duisend ander herken. My skape ken my, hulle luister na my stem, en hulle volg my. Hulle volg my. Is jy een skaap in Jesus' kudde? Ken jy die herder sy stem? Is jy ingestel op sy stem, dat wanneer die Heere, wanneer ook al met jou praat, al is daar een warboel van stemme om jou, al is het hoe bezig by die werk, al is daar hoeveel druk op jou is gesin, al is jy hoeveel ere bezig, waar ook al, soos jy nie jou erken het, maar die Heere kan nog steeds met jou praat, daar waar jy het. Mits jy een ingestelde het om te luister, om te luister. Ingestel is om te luister na Godse stem. Godsdiens versus ononderbroke verhouding. Rituele, reëls en regulasies versus ek ervaar die liefde en die genade van die Vader.
Iemand wat sê, maar ek ken die regte God nie, ek dien in die tempel, maar ek ken hom nie, versus iemand wat sê, ek ken die Here persoonlik. Ek het verhouding met hom, ek hoor en ek herken sy stem, ek volg sy leiding na. Ek luister hom, ek gaan waar hy gaan, ek doen wat hy sê. Godsdienst gaan het oor gehoorsaamheid uit vrees vir straf. Verhouding gaan het oor gehoorsaamheid uit liefde. Vir my Heer en my Verlosser. En ek is nie gehoorsaam oor die woord nie. Ek is gehoorsaam oor die woord. Oor die verhouding staan met die Heer. Daarom is ek gehoorsaam. Nie oor het reëls is en regulasies en ek gestraf gaan word as ek dit nie doen nie. Oor dat dit my hartsbegeerte is, om my alles vir hom te gee, want hy het sy alles vir my gegee. Praat, Here, u dienskneg, luister, ek wil hy stelling selfs verander, ek wil sê, praat, Here, u kind, luister. Want ek is sy kind, en ek sit op sy skoot, en hy praat. Jy is sy kind, wanneer laas het jy op jou hemelse pa sy skoot gaan sê, en toegelaat met jou pa, en hy met jou deel, en hy met jou sê, en laas het jy net so op ons die boos gedoen, en bykie verdoef in sy teenwoordig, en bid en stil, en vader, jy is die vader, maar aan die plek sê, ek moet jy nie my meer slaven, ek moet jy nie, praat jy die vriend luister want alles wat ek het vir jou gegees, Jesus alles wat jy is, wat jy jou gegees probeer, jy is my vriend die Heer wil van jou vriend maak en vertrouw in jou hy wil met jou kan deel, hy wil hoor van jou jy gaan die Godse stem leer ken en het hoor, as jy die tyd maak om by hom uit te kom nie maar ek sê nie die tyd moet nou wees dat elke van ons hier lang op een dag onszelf gaan assom in ons binnenkant, is nie altijd praktisch nie, maar klim in die kar en praat met die Heere, word wakker en praat met die Heere, sit in jou bytafel en praat met die Heere. Maak kos en sit en net in jou hart en met die Heere, wees bewus jy altijd van die Heere, want dis vriendskap, denk, verhouding is nie in die boks nie, verhouding is nie, jy moet nou, elke ochend so laat op, sal ek precies so veel tyd mis, want nie, nie, verhouding is vloeibaar, verhouding is deur mekaar, maar as een begeerte, een soeke, nou meer van my, om sy stem te kan hoor, om te gaan onderskei, wat hy vir jou sê, Psalm 131, luister hier, vers 1 en 2 sê, selfverheffing en hoogmoed is daar nie in my nie. Ja. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoos nie. Ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, het ek tevredenheid by u gevind. Die ander vertaling sê, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. Ek sê, my siel is my intellek. My emoties, my wil. Jylle, ek maak my wils, ek maak my emoties stil, ek sit my verstand, een kan doen, ek wil met een kan doen, ek wil met een kom, ek wil stil voor een, ek wil vertoef by een, ek wil een hart klop oor jy sien, tydens wedergeboorte word jou gees geaktiveer om Godse stem te hoor. As jy Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser, dan kom Godse gees en hy kom maak woning in jou gees, amen. So jou gees was dormant, maar nou is jou gees geaktiveer en die gees is aangesit om Godse stem te kan hoor.
Maar as jy begeer om Godse stem duideliker te hoor, dan moet jy jou geesmens voed. Nie waar? Jy moet jou geesmens sterk maak, sodat jou geesmens meer en meer Christus' stem kan erken in alles. Hoe meer tyd jy in die woord en die teenwoordigheid van die Here spandeer, hoe meer gaan jy Godse wil onderskei en hoe meer gaan jy sy stem kan erken. Tyd is in die woord. Tyd met soeken na meer van hom. Ek wil net so 'n paar praktiese goed noem. Hoe jy jouself kan voorberei om God se stem te doen. 'N paar praktiese punte. Hoe kan jy jouself voorberei om God se stem te hoor? Eerstens, onderwerp jouself aan Christus se heerskappy. Onderwerp jouself. Gee beheer oor aan hom. Sê, Here, ek wil u in beheer hê van my lewe, nie myself nie. Jakobus 4 vers 10 sê, onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal jou verhoog op die regte tyd. Tweedens, neem jou posisie in Christus. Jy is saam met Christus lewend gemaak, sê Efesiërs 2. Jy het saam met hom opgestaan. Jy sit saam met hom in hemelse plekke. Besef dat jy se koningskind. Besef wie jy is in Christus. Jy se kind, neem daai posisie in Christus op. Derdens, lê jou bekommernisse en jou sorge by die voete van die Here neer. Dit help nie 'n ou hou net vas aan daai sorge nie. Wanneer jy inkom in die teenwoordigheid van die Here, lê neer. Lê neer jou sorge en jou bekommernisse by sy voete, en laat toe dat sy vrede, wat alle verstand te bowe gaan, jou hart en jou sinne bewaar, sê Filippense 4, vers 4 tot 8. Laat toe dat jy jouself verbly in hom, vat sy vrede. Maar dan, as jy op 'n plek is waar jy goed koester in jou hart, gaan daai goed blokkades veroorsaak dat jy nie God se stem kan. En dan staan daar in Jakobus, was julle hande en reinig julle harte, Jakobus 4, vers 7 tot 8. So wanneer jy in God se teenwoordigheid kom, maak seker dat jy bitterheid neerlê. Laat gaan van die verlede. Laat gaan van die goed wat tussen jou en die Here staan. Lê dit by sy voete neer. Was jou hande en reinig jou hart voor hom. En soek sy aangesig. Soek sy teenwoordigheid. Koester 'n begeerte om te honger en te dors na die Here. Te honger en te dors na hom. As dit moet, vas. Sonder jouself af. Sê, ek gaan 'n paar goed opoffer. Ek gaan TV vas vir hulle. Internet vas. Dit is 'n major ding. Dit sal nog ons groot wees vir ons die tyd. Maar as dit jou tyd opneem, en waar kan jy nie met die Here uitkom nie, vas nie. Nee, dit nie. Sê, Here, ek wil wat ook al doen, want ek wil die stem hoor. Hoe desperaat is jy om die stem van die Here te hoor? Hoe desperaat is jy om sy skoot te sit, om leiding by hom te kry? En dan kom op 'n plek waar jy bietjie lofprys, man. Sit bietjie musiek aan en loof en prys die Here. Lig sy naam op, verklaar sy goedheid, sy grootheid, betoon hom eer, sing lofliedere tot sy eer. Sing bietjie 'n lied vir die Here. Wees besig met hom. En dan neem jou gedagtes gevange. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5 sê hy, neem jou gedagtes gevange tot gehoorsaamheid aan Christus. Maar weet jy waar jy daar sit as jou gedagtes besig? Jy kan nie gefokus op die Here nie, want jou gedagtes is oor ons. En jy het autoriteit om te sê, ek neem my gedagtes gevange tot gehoorsaamheid aan Christus Jesus. Ek gee oor. En
as dit moet, sit met een notaboek langs die kant en die goed wat opkom, skryf het neer, wat pla, en vergeet daarvan. Sê, Heer, ek wil focus op u, ek sal later aan die lysie aandag gee. En dan verklaar jy jouself oop en ontvanklik om te hoor van die Heer. En sê, Heer, praat met my. Wat ek doen is, ek het een journaal, wat ek doen. Dan begin ek met die gebed, en ek skryf nie meer hier, en ek skryf my gebed, hier voor my. En as ek klaar is, dan skryf ek, lieve job. Dan sê ek, goed Heer, wat is u? Wat sê u nou vir my? En as my is waar ek oor, dan begin ek neer te skryf, en ek voel Heer vir my sê. Dis hier vir my skrif geen skrif kan skrif. Elke ou se tyd met die Here is anders. Elke ou doen dit op 'n ander manier. Maar iewers moet jy op 'n plek kom waar jy die Here se stem kan erken. Spreuke 2 vers 2 tot 6 sê: hou jou ore oop vir wysheid. Span jou in om te verstaan, roep insig by, vra na gesonde begrip, soek dit soos jy silwer sou soek, spoor dit op soos 'n verlore skat, dan sal jy weet om die Here te dien, dan sal jy ontdek wat het is om God te ken. Dit is die Here wat wysheid gee, uit sy mond uit kom kennis en insig. En dan wil ek afsluit met 'n deel waar ek net die drie stemme wat op jou praat wil onderskei. Ons het hierdie naweek in ons kursus bietjie daaraan aandag gegee ook. Dan sê vir my, maar Jacques, hoe weet ek as die Here met my praat? Huh? Ogerwonde? Hoe weet ek as die Here met my praat? Wie sê dis die ek nie? Wie sê dis die duiwel met my praat? En daar het jy die drie stemme. Dit kan jou eie stem wees wat met jou praat. Dit kan die vyand wees wat met jou praat. En dit kan God se stem wees wat met jou praat. Hoe onderskei jy of dit jou eie stem is? Wel, jou eie stem sal inherent sy eie belang soek. Jou eie stem gaan net oor die eie ek, dis selfsugtig, jy's bang vir wat mense gaan sê of dink. En jy self regverdigend. So jou eie stem, jou eie gedagtes sal altyd sentreer rondom ek. Ok, so as jy nou dit wat jy gehoor het, en jy voel jy hoor, en jy vra jouself, is dit selfsugtig? Is dit eie geregtig? Gaan dit oor my eie belang? En as dit nie dit is nie, ok, dan weet jy, dis nie jy nie. Volgende vraag, is dit die vyand wat my praat? Die vyand sal kom soos 'n engel van die lig, maar ultimately wil hy steel en slag en verwoes. Hy kom soos 'n skaap met wolfklere. Hoor nie, wolf met skaapklere, andersom, skies. Skaap met wolfklere kom nie, verkieslik nie. Daar kom hy, weet nie. Hy het altyd 'n verskuilde agenda. Verskuilde bedoelings. Hy kom met leens, hy kom met verwoesting, hy kom met valsheid. Hy maak na. Dis die fyn. Ook as jy nou jouself afgevraas, dit wat ek hoor, nie, ek self is nie my eie selfsugtige begeerte, is nie, ok, is dit dalk die vyand met praat? Is dit 'n leuen? Is dit vals? Is hier verskillende bedoeling hier agter wat ek nie raak sien? As dit nie dit is nie, goed, is dit die dalk die stem van die Here nie? God se stem sal altyd in lyn wees met sy woord. Kom ek sê, die Here sê vir my, ek moet as jy iets
oor voor, dan is die Heere wat met jou praat, dan leen die by jou op oor jou gewaksel bedreven. En te sê, ek het hoop in jou. So by the way, ek het hoop in jou toe. En hoe die gang toe, voor ek die Heere die woord afgeleid. En gister, en so by the way, is nog 15 ander mense wat ook gehoord het vir iemand in die gebouw. Allee, als ik die cursus in het woord vir iemand gekry, wat hier is, volg. So as iemand jou voorkeer het woord, in die skrif, hier het my baie duidelijk hier twee gewys, en jy kan gaan as my hom en jou woord specifiek vir julle twee kruis. En jy moet specifiek achter dat ek haar woord vir julle kan aflewe. Ok, so as dit in lijn is met Godse woord, is die kans dat het God kan wees. Tweedens, Godse stem gaan altijd gepaard met vrede. Amen. God praat nie met jou en as jy angstig nie. Wanneer God met jou praat, krijg jy vrede. En as jy nie vrede het met die saak nie, moet nie beweeg nie. Bid en vertoef by die Here totdat jy vrede krijg. Hoor wat sê Kolossense 3 vers 15 in die Amplified Version. Hy sê, let the peace of Christ, the inner calm of one who walks daily with him, be the controlling factor in your hearts, deciding and settling questions that may arise. Massive, hè? Dis cool. Laat Godse vrede die beheer, die heersende factor in jou leven wees, wat jou richting bepaal, wat kan toe. So Godse stem kom met vrede. Derdens, my gewete sal saam met Godse stem getuig. Sê my hemel, John, is dit so? Ja, Romeine 9 vers 1, hoor hier so. In my verbondenheid met Christus praat ek die waarheid, ek lieg nie, en my gewete wat deur die Heilige Gees gelei word, getuig saam met my. Dis groot. Dus ek Godse stem hoor, sal my gewete rustig wees. Die Heere sal my skoon gewete gewees. Ek kan nie sê, ek my Heere stem hoor en iets doen, maar my gewete werk oor wat ek doen. Dat is het nie. Dat is die vuil, lyk my, met die verskuilde agenda, met die verskuilde bedoeling. Die volgende een, Godse stem sal altyd Christus verheerlik in jou lewe. Hy sal altyd eer teruggee na hom toe. Sal altyd Christus verheerlik. Hoor hier 1 Korintiërs 14 vers 3 sê, dit sal altyd wees tot stichting, vertroosting en bemoediging. As God met my praat, gaan dit stichting wees. Dit gaan bemoediging wees. Dit gaan vertroosting bring. Godse stem. Dan ook, Godse stem is gees gedrewe. Dit praat in die gees, dit is gees gedrewe. Paulus sê in 1 Korintiërs 2, hy sê, die wereld kan nie die gees van God onderskei, want hulle het nie die gees van Christus in hulle nie, want julle het nie die gees van Christus in hulle, en daarom weet julle alles wat God aan julle skenk, deur genade. Want jy het Godse gees in julle. So Godse stem sal gees gedrewe. En laastens, Godse stem sal altyd daarop uitwees om die beste in ons na vore te bring. Ek wil nie, dit is my woord, ek wil nie ons moet stil maak. Ek wil nie ons moet net die Here vertrou om vanoggend met ons te werk. Ons gaan saam nagmaal gebruik. Maar ek vertrou die Here dat daar een tyd van bediening sal wees tussen ons. Dat ons saam mekaar sal bedien. En as daar iemand is wat al nood is, en so dat ons nagmaal gebruik, so dat ons bietjie gaan bid, voel ek die Here wil regtig nood aanspreek in ons bid. En ek voel jy nodig om vanoggend om met die stem van die Here.
Net op moed. Daarvoor geleed ek geen gebed dat elke net stil word. As die Here met jou wil praat, wil ek hê jy moet jou gees oopstel dat die Here vanoggend met jou sal praat. Kom ons raak stil, kom ons wil praat. Vader, ek wil vra in die naam van Jesus, dat U in die oomblik, dat U deur die Gees ons sal roep, dat U deur die Gees in ons sal roep. En ek wil ook bid in die naam van Jesus, dat elke persoon van ons gedagtes sal stil word. Dat ons emosies sal dink. Heer, ons wil kies om te onderwerp. Ons wil kies om te aanvaar dit wat U vir ons gedoen het. U lewe wat in ons is en U gees wat in ons gedoen het. Ons kom ons lê elke las neer by U voete. Heer, elke sonde wat sou kom verstik. En dankie Here dat daar geen veroordeling is vir die wat in Christus Jesus is. Daarom bid ek nou Here dat U elkeen hier sal bedien met U vrede. In U genade. Ek wil vra Here dat U nou tussen ons sal beweeg. Gesluit is en wanneer getrou is en wat ervaar in die oomblik. As daar enig iemand is wat ook miskien iets ervaar, wil ek jou uitnooi dalk net hier voor te kom sit en ek wil graag geleentheid gee. As die Here met jou iets deel wat dalk ook behoor is of die enige iemand hier is. En my gees is oorsienlik net by die see, die golwe wat onverpoos breek. Ek sien hier dalk in die deur wat jy ervaar by golwe as onstuimigheid in jou lewe. Ervaar die krag en die instap van golwe, een na die ander, oor jou lewe. En dis vir jou tyd, jy voel hoe jy daar tussen daai rotse is en die golwe kom net vir jou, dit slaan teen jou en dis asof jy net nie kan staan en bly. Om na die waters so lief en goed,
Wat is geboren uit Jezus? Wat is wat zoekt hier nou? Wat ons leven heilig maakt? Wat er vroeg voor jou in mij? Uit Jezus geboren wat is voor leven wat groeit ons doen? Wat is wat mensen het brengen tot schoons? Wat is schoon en rein en vrij? Gaven ik voor jou en mij? Waar die boom van leven groeit? Die nagmaal volgend
Nee, als teken van die verbond wat God in ons sien. Ook eenheid tussen God en wij. Die bloed van Jesus Christus is die teken van zijn vergifnis. Wat ons verlede kon weg is. As jy vanmorgen hier sit, daar's onsekerheid, daar's vrees, daar's wat ook al in jou, mag die nagmaal die geleentheid wees, om daar vrees, en onsekerheid, aan die kruis te doen. Die brood is sy lichaam, wat vir ons gebreek. En as daar hoegenaamd enige siekte, enige iets is, wat jy vertrou vir die Here vir genesing fisies, in jou lichaam, wil ek hee, jy moet dit kan deel met iemand langs jou sê, saam na God, wil ek en sê, bid en vertrou saam met my, vir geneesing hiervoor. Ek wil hierdie oopmaak, ek wil hierdie lang gaan. Nou wil ek vraag, ons gaan nou net sagtjes muziek in die agtergrond opzet, wel nie die nagmaal bedien word, maar wat ek wil vraag, neem asseblief, mense die saam met julle, maak kermietjies, en gebruik saam met en in hy kring, vertrou die Here om vir mekaar te bedien met die nagmaal, maar mekaar ook te bedien met genesing. Vertrou die Here dat die Here met julle sal praat in hy kring, as al daar woord is, as al bemoedig is, as al net 'n gebed is. En as jy alleen hier is, of as julle gesin is, en jy sien daar is iemand, trek hulle in, trek mekaar in, want die nagmaal is 'n samebindende vak. Dis gemeente, dis gemeenskap van geloof, dis dit broers, welkom. Kom in, is julle genietig gebed, dankie Heer dat ons nou kan oorgaan aan nagmaal toe, en ek vraag dat U, Heer, vir ons die tafels sal oorbring. En ek bid nou vir die vrymoediging, Heer, as daar enig iemand hier is, Heer, wat geneesing nodig het, dat ons mekaar sal bedien. Ek wil bid vir vryspraak, vir vergifnis, ek wil bid dat daar die bitterheid wat daar mag wees, sal gaan. En dat U, Heer, vryheid sal bewerkstellig. Heer, dat die verlede sy las sal afval. Elke las wat iemand dra, persoon dra, mense met vrees, dat U in die naam van Jesus verlede sal bring. Ons eer, amen. Neem ons in die vrymoedigheid om dan een dag op.